By ons het ons drie dogtertjies en een seun. Ons het vir Kamika en dan het ons vir Kara en dan het ons vir Koen en dan het ons vir Arno. Nou ons gaan nou hoor wat het hulle alles so baie mooi gedoen by die skool en hoekom sit hulle hier so op die bank vanoggend. Nou as ek net praat oor redenaars, ons het hier is eintlik meer as een redenaar hier vanoggend, maar Kamika word op 20 Februarie was sy die algehele wenner van graad 2 en 3 redenaars op ons prestige aand en Kara was die wenner van die graad 2's. Albei van hulle gaan aan hierdie naweek aan die Super 12 redenaars deelneem. So baie sterkte aan julle twee. Nou as ons net so 'n bietjie kyk na die redenaars, Kara, gee sommer daar vir Kara. Kara, sê bietjie vir ons, waaroor het jou toespraak gegaan? Jy moenie toelaat dat wolwe jou huis omblaas nie. Byvoorbeeld jou talente, vriendskappe en verbeelding. Dis baie mooi. Wanneer dink jy is 'n maatjie 'n goeie maatjie? As hulle altyd daar is vir jou, opreg en vriendelik is. En hulle gee regtig om vir jou, nê? Nee? Nou Kara, as ek so mag vra, wat is jou droom? Om die naweek die Super 12 te wen. O, oh, ons kan nie wag nie en sterkte vir jou ook, hoor. Dank. Gee bietjie vir Kamika. Kamika, sê bietjie vir ons kindertjies, waaroor het jou toespraak gegaan? Groot mens wat skree is 'n nee. Wim, groot mense moenie skree nie, nê. Eintlik moet niemand skree nie, nê. Nou sê bietjie vir ons, is dit maklik om hierdie toesprake te leer en as hier van ons maats in die saal is vanoggend wat ook wil redenaars doen, watse raad kan jy vir hulle gee? Ek sal sê jy moet net braaf wees en daarvoor gaan staan en jou bes te gee. En net jou beste gee, nee, dis die heel beste antwoord. En sê vir my Kamika, wat is jou droom? My droom is om eendag die beste advokaat in die land te wees en om my stem te verbruik om ander mense te help. Baie mooi, hoor. Ek dink jy sal eendag goed doen daarin. Gee 'n bietjie daar vir Koen. Nou ek dink julle almal ken vir Koen. Koen is een van ons. Goed, kom ons luister. Koen is een van ons atlete hier by die skool en sy gaan ook deelneem aan die Gauteng kampioenskappe hier komende naweek. So Koen, ek wonder, geniet jy dit om daai 60 en die 80 meter te hardloop? Waarom meneer, ek geniet dit en dis lekker om te oefen. Geniet jy baie oefen, nê? Ja meneer. Want die lekkerste is as jy dan hardloop, dan weet jy het goed geoefen, nê? Koen, sê bietjie vir my, wie rig jou af? Meneer De Rie en oom Bux. Toe meneer De Rie by die skool en dan ook oom Bux. Wat sou jy sê is jou groot droom, Koen? Ek wil so vinnig wees soos Melissa Jefferson Wooden. Sy is die vinnigste 100 meter atleet op die oomblik. O, oh, dis baie, baie goed, hoor. So, nee, baie sterkte ook vir jou. Gee sommer daar vir Arno. Arno is ook een van ons atlete, seuns en dogters. Nou Arno, wanneer het jy agtergekom jy's lekker vinnig? Vandat ek geloop het. So toe jy begin loop, toe kom jy sommer agter, jy kan vinnig loop, nê? En as jy hardloop, dan kan niemand byhou nie. Hoeveel keer 'n week oefen jy? 3 tot 4 keer 'n week, meneer. 3 tot 4 keer 'n week. Sjoe. Geniet jy oefeninge soos Koen? Ja, meneer. Sê bietjie vir my, Arno, wat is jou droom? So vinnig soos Usain Bolt te wees. So hy gaan in Usain Bolt se voetspore volg. Arno en julle drietjies, baie sterkte vir dit wat voor lê vir julle en ook julle wat daar in die saal sit wat eendag hulle wil navolg. Glo in jou droom en weet jy kan almal, as jy glo in jou droom en hard werk, kan jy ook jou droom behaal. Kom ons sê vir hulle baie dankie.